Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie uitsending. Ja, kykers en luisteraars, ek is nou redelik op die verste punt van die huis af. Dit is so 17-18 ure se ry om nou by die huis te kom as ek sou wou. Maar ja, so is die onweerswolke regtig en waarlik besig om oral saam te pak. Ons het nou die afgelope week, het nou gesien op die thumbnail van die prentjie, die foto op die begin van die video, voor jy hom oopmaak, het jy daardie klomp AK-47 magasyne gesien, wat nog in papier toegedraai is, en ek gaan vir u foto's ook wys terwyl ek praat van splinternuwe AK-47's. U kan hulle maar net groter maak, dan sal u sien. Nou die omstandighede rondom hierdie spesifieke AK's is nog meer seggend en nog meer beduidend van min of meer wat ek nou met u wil deel. En dit is dat dit was groot in die nuus nou onlangs die vragvliegtuig, die militêre vragvliegtuig wat op die swartlys is van die Amerikaners. Ons almal weet al daarvan wat geland het in Appington. En ons moet nie vergeet van die militêre skepe en skip wat ook 'n tyd gelede in Kaap aangedoen het en ook 'n kontroversie rondom dit gehad het. Ons moet nie vergeet van die skip en die boot wat in Durban aangedoen het, waarvan die skeepshouer weggeraak het, waar hulle gesê het, dis ammunisie en wapens, ammunisie, en wat daarmee saamgaan. Ons moet nie vergeet dat Al-Shabaab kry baie gevorderde ammunisie en wapentuig in die noorde, daar by Cabo Delgado, daardeur in vanaf die see af, en ons moet nie vergeet dat hulle 'n ooreenkoms en 'n goeie verhouding het met die Zulus, en dan by name die koning en Zuma homself, dan goeie betrekkinge het met mekaar. So ons praat hier van skeepsvragte, skeepshouers wat afgelaai word, wat kontroversieel is, en dan kom die media en sê vir jou, ja, dis wat op die vrag was by Appington. Jy weet wat hulle sê, gaan in elk geval by die oor in en by die ander een uit, want jy kan nie 'n woord glo wat hulle sê, regtig. Nie wanneer dit kom by hierdie tipe van politieke onderwerpe nie, dan is die eerlikheid maar op 'n baie lae vlak, indien enigstens. So dit gesê alles, dan kyk ons nou na die foto's wat ek vir u sal wys van die AK's wat nou onlangs beslag op gelê is en in die hande gekry is. Enige van u kan dit oopmaak, enige van u wat kennis het oor 'n vuurwapen en hoe gereeld jy hom moet skoonmaak, dat daar nie roes op sy loop begin uitslaan nie, en hoe hy begin lyk na 'n jaar of 2 of 3. En ek praat nie eers van slegte omstandighede nie, ek praat van redelike, goeie toestande en omstandighede. Dan kan ons almal sien, soos ons altyd sê, kom ons bel vir logika, dis logies dat hierdie splinternuwe AK's is. En soos ek sê, ek wil nou nie detail gee rondom die omstandighede waar dit gekry is, wat gelei het dat hulle dit gekry is. Dit was eintlik bloot toeval, in 'n sekere opsig. En dit sê vir my net een ding, baie eenvoudig. Onthou die profesie het vir ons gesê, dat hulle, en ek gaan nou nie die lande se name noem nie, 2 lande wat Siener genoem het, in verskillende visioene. Hierdie land gaan wapens in die geheim invoer, om teen ons gebruik te word, die ware boer. Ek gaan die woord ware boer begin gebruik, want ons het mos nou 'n doringbos boer met 'n klein lettertjie ook, wat mos nou absoluut die gaan wees wat Siener gesê het, ons grootste vyand gaan wees, gaan word, gaan ontwikkel. En ons grootste geveg het Siener gesê, gaan teen hulle wees. Nou ja, ek sal enige video oor dit maak, hoekom dit ook 'n goeie ding in terme van smeltkroes, in terme van sifting, in terme van suiwering is. Ons volk het daai suiwering ook ongelukkig nodig, baie nodig, sodat ons vir eens en vir altyd die godsvreesende groepering wat die boer met 'n hoofletter is, dan nou kan voorts. En die wat hulle self Afrikaner wil noem, met dieselfde definisie en beskrywing van 'n Afrikaner, ek het nie 'n probleem daarmee nie. Ek is nie ou wat oor sulke, soos hulle Engels sê, nitties en gritties afgehaal raak nie. Mense, nou wat hier gebeur is eintlik baie eenvoudig. Hierdie vuurwapens waarvan ons nou klein hoeveelheid gesien het, gekry het onder, ek wil amper sê, ideale omstandighede om hierdie prentjie vir u te kan oordra. En dit is eenvoudig. Die prentjie is eenvoudig. Ons onthou nog die klomp wapentuig wat so paar jaar gelede daar deur Suidwes-Afrika is, in kilometers lange, 10 kilometers lange konvooie, daarna die militêre basis in Botswana. Ek het nou gesê van al die skepe wat ons van weet,
Ons weet nie van wat oor die Zimbabwe grens kom nie. Ons weet hoe swak word hy beskerm. Ons weet nie wat van die see af in Mosambiek inkom en dan na ons toe kom nie. Ons weet hoe swak word hy beskerm. En die ooreenkomste van die rebellegroepe dan nou daar met noem dit amper die rebellegroepe in Natal, as jy dit so wil noem, as jy hom kontroversie so 'n rebellegroep wil noem, wat jy maar kan hom dit noem. Kom ons bel weer vir logika. Wanneer jy hierdie tipe van AK-47's in papier, die ammunisie se boksies is nog nie gevou nie, is nie baie hanteer nie, hulle splinter nie. Maak dit groter met u vinger, asseblief, dan sal u in die kommentaare kan u vir my sê, maar dit is netjiese splinter nuwe boksies. Splinter nuwe magasyne in nog hulle oorspronklike breinpapier splinternuut toegedraai. En die AK-47 splinternuut nuwe AK-47's. En ons sien dat hierdie grondmagte van die revolusie, die grondmagte van die wat geweld en chaos en anargie gaan aanstook en gaan veroorsaak en ons in 'n ongekende geweldsituasie gaan dompel éventueel. Sien ons mos nou by Fort Heer die brandstigting duur voort, die onrus duur voort. Ons sal die videoetjie ook speel so net terwyl ek praat. Hoeveel daar nou die brandstigting, die onrus daar en dwars oor die land. Ons kan maar weer 'n klomp video's speel sou ons wou oor hierdie onrus wat die hele land, noem dit maar amper tuister. En dan saam met hierdie mobilisasie van grondmagte en revolusionêre magte en anargie en die dryf daarna toe, sien ons dan nou dat hier AK's individueel by sekere mense begin land. Dis logies. Ons sien dit. Ons kry dit. Ons sien hoe nuut hulle is. So nou kan ons mos logika kan vir ons sê, dis dan sekerlik of kaste wat vanaf Mosambiek van die see afkom via Cabo Delgado deur El Shabab oor die grens Natal toe. Argument onthaalwe hierdie wat ek nou vir hierdie foto's van gewys het is in die Oos-Kaap gekry, nie in Natal nie. Of dis die vragskip, die skeepshouer wat weggeraak het in Natal 'n tyd gelede. Of dis die militêre vrag wat in Kaapstad afgelaai is. Of u weet elders is daar ook afgelaai. So kan ons mos nou die prentjie baie eenvoudig bymekaar sit en die kolletjies begin konnekteer. Ons kan ons nou die dots begin connect en dit gaan ons vir ons sê, hier's afgelaai vanaf die skeepsvrag, groot vrag, baie, en hier begin jy dit nou kry. Hierdie klein 10 gaan hiernatoe, 10 gaan soontoe, 5 gaan soontoe, maar ons praat hier van 10.000e wanneer jy praat van skeepshouers en vragvliegtuie betrokke is, dan praat ons mos nou van baie. En ongelukkig is daar ander informasie nie want dit is bevestig, inligting wat ek net nie met u kan deel nie, maar wat definitief my hart baie bekommerd stem, in terme van die getalle en die kapasiteit van hierdie materiaal en toerusting, militêre toerusting, wat besig is om versprei te word. Ek dink logika gaan vir ons sê, dis 'n redelike laaste fase. Die laaste wat jy doen, jy het nou die revolusie aangehits, jy brand nou universiteite af, en jy begin mobiliseer in jou pelotons en jou kommandos en jou companies en die drill en dans in die straat af, soos jy nou al ons video's gesien het die afgelope tyd. Wanneer jy nou daardie revolusionêres gedryf het tot op daardie vlak van mobilisasie, dan moet jy vir hom nou iets in die hand gee. Want dan het jy nou die gewelds potensiaal, kapasiteit, want so 'n paar van daai nuwe magasyne, moet 'n klompie van daai nuwe rond is wat ons in die boksies sien op die foto's, wanneer jy hulle nou bymekaar kry en in 'n gemobiliseerde, opgesweepte jeugmag se hand sit jy met 'n formidabele, 'n fenominale militêre mag. En wanneer ons hierdie nuwe toerusting begin sien op grondvlak, uitgedeel om dit dan nou so te stel, dan weet ons mos, ons is in die laaste fase, want dis mos nou, die volgende is mos nou net, om dit uit te haal, uit die kus uit die kas uit, waar dit gekry was. Dis al, so op watter punt, tye, kan ons nooit sê nie. Maar is klaar in die huise, besig om versprei te word, reeds versprei. Al wat nou moet gebeur, jy moet vir hy 200 of hy 300 of hy 600, wat die leiding sal vat in die revolusie, wat dansende nou in die strate gesien word,
jy moet hulle net dit gee. Dan sit jy onmiddellik met 'n mag wat die massas manipuleer, dikteer, opdragte gee, wat dan hulle revolusionêre traject, hulle doelwitte, dan nou by sal uitkom. So mense, ek wou net vinnig hierdie video met u maak, het gaan nog goed op die toer, die mense wat by die vergaderings is, neem in, hulle neem aandagtig die profesie in. Ek dink ook omdat, ek dink die deel van die inname van hierdie profesie is die feit dat jy maklik nou sien. Dit raak nou by so 'n punt wat ek vir mense by vergaderings sê, dat hierdie profesie is eintlik raak nou logika. Jy kan nou amper sy profetiese, noem dit nou maar terwille van 'n wêreldling, kan jy sê, dis nie 'n profesie nie, dis wat iemand gesê het, maar hy was reg geweest, nee, want jy sien dit. En ek dink dit is waar die mense daai absolute ontwaking van, wow, dis besig om te gebeur. Ek sien dit gebeur. En dan natuurlik plaas dit die mense wat dit sien, die mense wat vergaderings toe kom, wat ek gee altyd op vergaderings inligting wat ek nie op video's gee nie. Dit is net so. En hoekom ek dit sê is, dit is duidelik vir my, ek gaan dit so sê, want dis hoe ek het ervaar, dis hoe ek gelei was in 25 jaar, is dat Jeremia, ek dink is Jeremia 1 daar van vers 8 af, het gesê, gaan waar ek jou stuur, ek sal die woorde in jou mond lê, wat jy moet spreek. En ek sê altyd vir mense, voor 'n toer as hulle my vra, wat is die tema, waaroor gaan jy praat? Dan sê ek, dis die moeilikste ding vir my om te sê. Want letterlik het ek 'n vergadering gehou, om 'n voorbeeld te gee, in Naboomspruit. En van die mense wat by Naboom was toe nou die aand, ek het die oggend, Saterdagoggend wat nou verby is, het ek 'n Naboom 9 ure vergadering gehad, vir so 2,5, 3 ure. Toe ry ek vinnig na Pietersburg toe het ek daar 'n 2,5, 3 ure vergadering. En een van die persone wat daar was ook by Naboom se. Toe sê hy, en dit was heeltemal nuwe inligting, wat ook weer daar uitgekom het. So ek kan nooit sê hoe ek gelei gaan word nie, ek het nie 'n handboek nie, ek stipuleer nie, ek sê dit soos dit in my hart opkom, in my gedagtes opkom, en ek kan vir u uit ondervinding sê, dit wat op vergaderings, in verskillende vergaderings, in een vergadering sal ek ingaan op een of ander spesifieke geestelike situasie, waar ek dit amper nie noem in 'n volgende een nie, maar weer in daai vergadering in 'n ander lyn ingaan. Maar al die lyne en onderwerpe en gedagtes wat ek deel by vergaderings, kan ek vir u sê, is nie wat ek op video's plaas nie. Dit is selfs die vergaderings in die verlede wat ek sê, hier's 'n vergadering van Bethlehem, op video. Wanneer ek 'n vergadering video opstel, dan praat ek en weet ek, nou praat ek met almal op al die kanale van YouTube en die sosiale media. En dan daai vergadering is dan, wil ek amper sê, in terme van wat ek praat, beperk. Dit is net so, jy voel aanklank as jy by iemand sit, iemand vra 'n vraag, daai persoon vra 'n vraag met 'n rede. Daai vraag het op sy hart gedruk, sy of haar hart. En uit daai vraag uit gee jy partykeer heelwat meer inligting as wat jy sou gee op 'n video wat op sosiale media versprei word. Mense, jy met 'n pragtige week, sterkte en seën. Ons is nou op pad deur Oos-Transvaal en dan sit Natal, Vrystaat en dan so 'n week by die huis en van daar af is dit dan nou weer ons Kaaptoer al langs die kus tot daar by Springbok se wêreld. Maar ja, sterkte en seën vir u tot 'n volgende keer. Totsiens.